die woord op het drafstap, saam met pastoor Mario Swart. Geliefdes, baie welkom by woord op het drafstap. Ons is by dag 25 van ons 50 dae tot Pinkster. Precies halfpad, en ons is bezig om te praat oor die doping met die Heilige Gees, en in specifiek hierdie week oor die hindernisse tot die doping met die Heilige Gees. Nou, een van daar die hindernisse is een verkeerde verwachting. Ons het gepraat oor verkeerde motieven, ons het gepraat oor ongehoorzaamheid, maar vandaag praat ons oor een verkeerde verwachting. Handelinge 2 vers 6 sê hierdie woorde, hy sê, toe die mense die geluid hoor, het een groot skare saamgedom, en omdat elkeen gehoor het hoe daar in sy eie taal gepraat word, het hulle nie geweet hoe hulle dit het nie. Vers 13 van Handelinge 2 sê, maar ty het gespot en gesê, hulle is dronk. So, die vraag is hoe? Hoe? Nee, toe Jesus die belofte gee daar in Handelinge 1 vers 8, het niemand geweet precies hoe dit gaan gebeur nie. Niemand het geweet en elke een van hulle het 'n verskillende verwachting gekoester. Want Jesus het net gesê, gaan wacht totdat julle aangedoen is met krag uit die hoogte. Maar hy het nie gesê hoe dit gaan gebeur nie. En daarom moes hulle toe verduideliking vind vir dit wat gebeur, want die mense het dit nie verstaan nie en hulle het dit ook nie reg gesien nie. So, omdat hulle verkeerde verwachting gehad het, toe dit wel gebeur, toe besef hulle dit nie, en is toe wat Petrus moet opstaan en vir hulle verduidelik. Nou, dit kan ook met ons gebeur. As ek en jy een verkeerde verwachting het van hoe dit behoort te gebeur, dan gaan ons nie gereed wees wanneer het wel gebeur nie, en ons gaan nooit ontvanklik wees vir wanneer die Here dit dan doen nie. Nou God werk met ons elkeen individueel, en hy werk vir ons met elkeen van ons verskillend. Daar is wel sekere beginsels wat ooreenkom, maar met elke een is het uniek. En daarom moet ek en jy net een verwachting hê dat die Here dit sal doen en op sy wyse, en ek en jy moet nie iets anders verwag, en dan wanneer die Here dit wel doen, dat ek en jy dan nie ontvanklik is daarvoor nie. Soms verwag ons dat die Gees ons moet oorweldig. Ons verwag dat die Heilige Gees op 'n krachtige manier my mond moet kom maak beweeg, en dat ek nou 'n ander taal sal praat soos wat die Gees my maak om te praat, en of ek wil hê dat die Here nou so oor my word, dat my met my kleerlam word. Nou, hoe wil ek vir jou sê, daar is sekere manifestaties wat plaasvind wanneer die Heilige Gees oor jou kom, en ons moet dit kan begryp, en ons moet kan verstaan, maar dit moet nie ons verwagting wees nie. Ons verwagting moet net wees om gedoop te wees met die Heilige Gees, en die eerste teken sal wees die spreke in ander tale, soos die Gees aan elkeen gee om te spreek. Nou, dit beteken die Heilige Gees gee die woorde, maar jy praat die woorde. Beteken jy moet nie 'n verwagting hê dat God jou nou moet oorweldig om dit te praat nie. Soos wat die gedagtes in jou inkom, so moet jy dit uitspreek en geloof dat jy dit wel van die Heilige Gees ontvang het. So, ons moet nie verwag dat die Heilige Gees nou totaal en al my gaan oorneem en ek is amper soos 'n marionet in die Heilige Gees hand nie. Nee, ek is nog steeds in beheer soos wat ek die Gees toelaat om deur my te spreek en deur my te werk. So, ek en jy moet kan besef dat elke een, net soos wat in die Handelinge gemeente, en daar in die begin van Handelinge, en soos wat elke een daarna gevul is met die Heilige Gees, met die spreek in ander tale, dat het ook met my en jou sal gebeur. Nou, ek en jy moet net ontspan, ek en jy moet nederig wees, en ek en jy moet God vertrou, en dan die spreke van tale sal vanself kom, onder die invloed van die Heilige Gees, en ek en jy moet dit dan net uitspreek, soos wat die Gees dit aan ons gee om te spreek. 1 Korintiërs 14 vers 14 sê die woorde, hy sê, want as ek in ongewone taal of klanke gebruik, wanneer ek bid, dan bid my gees, maar my verstand is nie daarby betrokke nie. Nee, so beteken, dus wanneer ek dan toelaat dat my gees praat, en dan kom dit uit my gees uit, soos wat ek dit dan toegelaat het. Nou, die bron van die aktiwiteit is die gees en nie die brein. So, die Heilige Gees is die bron. Al wat ek is die instrument deur wie hy dit dan doen. Nou, dit beteken ek en jy moet dan 'n helder verstand kan kry en nie doen soos wat ons dink met ons brein en met ons sielsmensie. Ons moet dan toelaat dat ons gees deur ons praat en dat hy dan op 'n kragtige wyse deur ons dit dan doen. Nou,
Dit is ook nie 'n droom nie, maar iets wat gebeur in werklikheid. So ek en jy moet dan kan toelaat dat die werklikheid van die dooping met die Heilige Gees in my en deur ons dan manifesteer. Hoor gou hier. Alhoewel die persoon wat die woorde beheer, moet ek en jy dan kan weet, ek en jy moet dit wat die Heilige Gees vir ons sê, moet ons dan kan uitspreek. En dis wat baie keer gebeur wanneer ons in 'n taal spreek wat dan 'n uitleg moet kry, is wanneer ek en jy dan die woorde in daardie uitleg gegee word wat dan dieselfde woorde as die taal is. Maar ons gaan later in detail bietjie meer praat oor die taal wat ek ontvang wanneer ek gedoop word met die Heilige Gees en die taal wanneer ek spreek in die gemeente wat dan 'n uitleg kry. En maar hier wil ek kan sê, moet ons die onderskeid kan maak dat ek en jy kies om nie ons brein te gebruik nie. Ons laat toe dat die Gees deur ons werk en deur ons praat en al wat ons doen is ons vorm die woorde wat die Heilige Gees dan vir ons gee om te spreek. So kom ek en jy maak seker ons het nie 'n verkeerde verwagting nie. Ek en jy gaan dan ook bietjie meer praat. Kry gerus hierdie materiaal sodat jy dan in detail kan hoor wat ons vir u wil sê, wanneer praat ek, hoe praat ek en wanneer sal ek gedoop word met die Heilige Gees. Ek en jy het nie 'n resep wat ons kan volg nie. Ek en jy moet net 'n goeie verwagting hê, die regte verwagting hê. Daar's ook nie 'n spesiale gebed wat ek moet bid nie, net opregte gebed uit jou hart uit vir die dooping met die Heilige Gees. Nou sê die woord van die Here daar in Matteus 6 vers 6, hy sê, nee, as jy bid, gaan in jou kamer, maak die deur toe en bid tot jou vader wat jy nie kan sien nie, en hy sal jou in sien wat verborge is, en hy sal jou in die openbaar dan beloon. Wat gebeur is, wanneer ek en jy in ons secret place, wanneer ons in ons binnenkamer is, en ons daar soek na die dooping met die Heilige Gees, kom die resultate in die openbaar, wanneer ek en jy wel gevul is met die Heilige Gees. Ek en jy moet ook kan bid vir God se wel aangename tyd, dat ons weet, dit gaan gebeur nie op my tyd nie, dit gaan gebeur op God se tyd. En daarom moet ek en jy die regte verwagting kan hê, dat selfs al sou die Heilige Gees talm om my te vul, dat ek en jy sal aanhou soek, aanhou dors wees, aanhou begeer, totdat dit gebeur, en dat die naam van die Here vereer sal word. Ek wil afsluit met Johannes 7:39, hy sê, en dit het hy gesê van die Gees, wat die sou ontvang wat in hom glo, want die Heilige Gees was daar nog nie, omdat Jesus nog nie verheerlik was nie. Ek en jy moet kan weet, daar gaan 'n tyd wees, wat ek en jy, as ons regtig soek, dan gaan ons vervul word met die Heilige Gees. Die tale is ook nie 'n namaaksel nie, ek en jy moet kan weet, die tale is werklik deur die Heilige Gees gegee. Kry gerus die materiaal, bestel dit, stuur vir ons jou e-posadres, en dan gaan jy die detail van dit wat ek nou in 'n paar minute vir jou probeer sê, gaan jy dan kan self lees, en die Heilige Gees gaan dit vir jou openbaar. Kom ons bid saam. Vader, ek wil bid vir mense wat die regte verwagting sal hê. Die regte verwagting sal hê van hoe dit moet gebeur. Die regte verwagting sal hê van wat moet gebeur. Die regte verwagting sal hê van wanneer dit moet gebeur. En dat u naam sal vereer word daarin dat hulle elkeen gevul word met die Heilige Gees op u bestemde tyd. Laat u naam vereer word in ons en deur ons. Dit bid ons in Jesus naam. Amen.